Nieuw Doxa. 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 Een dienst van God. The Church for People. Een dienst van God. De kerk voor mensen. In service of God. De kerk voor mensen. In service of God. De kerk voor mensen. Een dienst van God. The Church for People. Goeiemôre Nieuw Doxa en ons vrienden, dankie dat jy ingeskakel is by ons aanlyn diens. Ons weet en ons glo, die Here het met jou 'n afspraak in aanbidding en ook 'n afspraak wanneer jy na sy woord luister. Maar ek dink belangrik om vanoggend net te besef is dat die Here ontmoet ons altyd op die vlak van ons verwagting. So ek hoop jy is ingeskakel met 'n verwagting dat die Here met jou in besonder gaan ontmoet. Paar aankondigings voor ons die Here saam aanbid. In die eerste plek het ons op die 16de Mei, 5:00 die aand, by die kerk 'n koneksie aand vir vroue. So ons nooi al die dames om vanaand by te woon. Dit gaan 'n heerlike geleentheid wees. Dames, julle moet dit nie mis nie. En dan het begin ons die 23ste Mei, begin ons met 'n reeks met die titel 24/7. En dit gaan oor vaste fondasies vir ons in onseker tye. So ons wil elke een nooi om hierdie geleenthede by te woon. Dit gaan 4:30 begin by ons nuwe terrein en dit sal duur tot en met 6:00. Dit gaan 'n ander opset wees as 'n gewone diens en ons glo dat die Here in besonder ons weer gaan versterk en fondasies in ons lewens gaan lê. So moet asseblief nie hierdie twee geleenthede misloop nie. Maar ons gaan nou saam bid en berei jou hart voor. Weet jy, die Here het iets om vir jou vandag te sê. Kom ons bid net saam. Here, wat 'n voorreg is dit om as gelowiges ons harte daarop te rig om U te soek en met 'n verwagting kan kom. Here, want U beloon die wat U soek, die wat U vertrou, die wat in U glo. Ons dank U daarvoor. En word U nou verheerlik in alles, bid ons in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel is. Geniet nou die aanbidding saam. Ek gee oor aan Corrie en Rozaan. We enter into your throne room with hearts full of passion for you. We stand in awe of your beauty. No one else matters but you. We are here to bring you praise. Lift up your name. Proclaim our love. To worship with all that we are. There is a song that the angels can sing. It's about being with you. I've been bought by your blood as your love for now. Jesus, I'm thankful to thee. We are here to bring you praise. Lift up your name. Proclaim our love. To worship with all that we are. We are, we are, we are here. Oh, we are here to bring you praise. Lift up your name. Proclaim our love, to worship with all that we are. To praise you, Lord, to praise you now. Come on, praise you. Come on, praise. Oh, and let us praise. Praise. Oh, everything
sacrifice. We bow before you and all, we adore you, Redeemer and Giver of life. We are here to bring you praise, lift up your name, proclaim our love, to worship with all that we are. We are, we are, we are here. Oh, and we are here to bring you praise, lift up your name, proclaim our love, to worship with all that we are. To praise you, Lord, to praise you now. Come on, let our praise, praise. Oh, and let us praise, praise. And everything, let us praise, praise the Lord. We praise you, Lord. Oh, and let us praise, praise. Let us praise. Dankie dat ons kan by mekaar kom onder die woord en onder die geklank van die grootheid. Ons harte kan oopmaak en ontvanklik kan wees sodat iemand ons kan praat. Mag elkeen wat vandag luister, die woord hoor, mag ons activeer en ons vorentoe dryf om u eer te bring aan u naam en aan die koninkryk. Ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. Soos jy aan die tema kan sien, is ons tema vir vandag se diens Ek's in, I'm in. En ons gaan ook hierdie selfde diens ook uitsaai in Engels. As jy dalk Engels is of iemand ken wat Engels is, deel asseblief vir die boodskap dat mense kan saam kyk. Nou ek besef, gewoonlik in Januarie het ons droom sondag, maar ons was Januarie nog toe. So vandag wil ek jou net bietjie saambring dat ons as gemeente net weer kan herfokus en herbesin oor ons saam wees en ons vorentoe gaan in die realiteit. Ek praat in hier oor die laaste paar weke met predikante uit verskillende denominasies en die algemene gevoel as ek hulle so luister sê dat daar 'n afname van tot 60% vir mense wat ingekoop is in hulle gemeentes en ook in hulle finansies en alles wat daarmee saamgaan. Maar realiteit is, ek glo vir my en jou in hierdie tyd waarin ons leef, is dit baie, baie belangrik dat hierdie woorde, ek's in, sal resoneer in jou gees, en dat jy dalk vandag weer, jy kyk dalk by die huis en jy was dalk nie van in die laaste jaar of wat by die kerk nie, maar dat jy in jou gees vandag weer daai besluit sal maak, ek's in, New Doxa is my kerk, dis my familie, en dis waar ek my mens wees en ook my lewe saam met Christus gaan ontdek en gaan kom uitleef. Dalk is jy nie in New Doxa nie, dan wil ek jy ook aanmoedig om by jou kerk hierdie woorde vir jouself te sê, ek's ingekoop, ek's ingebind, ek's saam, ons gaan vorentoe gaan in hierdie onsekere tye ook as 'n gemeenskap en as 'n kerk. Want ek wil met hierdie drie goed vinnig vir jou sê, kerk wees is 'n spansport, ons kan dit nie alleen doen nie, lewe is 'n spansport, ons kan dit nie alleen doen nie, gemeenskap is 'n spansport, ons kan dit nie alleen doen nie, ons het mekaar nodig in hierdie realiteit, veral waar ons onsself nou bevind in groot smarte en pyn en onsekerheid oor die toekoms.
So ek wil met hierdie woorde, ek's in, wil ek vandag in jou gees hopelik omstuur, sodat jy opgewonde sal wees oor die realiteit, dat die plek waar die Here my kom sit het, in my gemeente, in my gemeenskap, en in ons context New Doxa, ek wil vandag net vir myself weer hardop sê, ek is in, dis my plek, hierdie is my mense, en hierdie is my lewe, wat ek ook gaan gee om daarby betrokke te raak. So my mense val weg en loop weg uit die algemene kerk uit reg oor die wêreld. Maar ek weet vir ons by New Doxa, gaan ons sê oor die ek's in, dis my plek, is my kerk, is my mense. Ek's ingekoop, ingebind en ek gaan saam vorentoe. En dalk wil jy nou terwyl jy hierdie video kyk, wil jy in die comments hieronder, wil jy dalk net sê ek's in met uitroepteken. Dat ons ook kan sien, dat ons ook kan saam kan celebrate, dat oor hierdie ons is as kerk, is ons dalk op hierdie stadium saam met ander kerke en dit dalk groot onsekerheid, is ons oop, is ons toe, is ons halfpad, waar is ons? Maar ons weet dat ons mense wat saam is, ons familie, ons geesgemeenskap, is ingebind en ons is ingekoop in hierdie realiteit wat saam is. So as jy jou Bybel het of jy wil saamlees, gaan ek jou vra dat jy sal oopmaak by Openbaring 7 en ek wil vir ons 'n stuk lees oor naamlose mense en het gaan nie so seer oor die naamlose mense, maar oor die keuse wat hulle gemaak het. Maar ek wil graag eers vir jou 'n story vertel, 'n story wat ek ook al gehoor het, wat my regtig geruk het in my hart. En ek wil hierdie story met jou gaan deel. En dis 'n story van groot waagmoed en mense wat werklik gesê het, ek is in. En hulle story het toe later ook in 'n fliek uitgespeel. Nou die story speel af in 1952 op die kus van Massachusetts in Amerika. Een van die storms, jy kry 'n jaarlikse storm, 10 jaar storm en 100 jaar storms. Nou hierdie was een van daai storms in 1952, so 100 jaar storm gewees. Die story vertel dat die golwe was 60 voet hoog in die see, die swells. Nou, die van julle wat see bietjie ken sal weet, 'n 60 voet swell is verskriklik groot. Nou, jy kan hierdie story self gaan lees en die story gaan oor die SS Pendleton. Nou, hy was 'n tanker wat gebruik is en hy was op pad na sy hawe toe. En in hierdie storm het hy in die helfte deur gebreek. In hierdie storm het hy toe nou in die helft en hy was besig om te sink en daar was 32 mense aan boord en hulle toe hulle Mayday uitgeroep en hulle het gevra om hulp. En toe die Amerikaanse kuswag het toe gereageer en gesê maar ons gaan kom help maar ons weet nie hoe ons dit gaan doen nie. Jy sien die realiteit was die storm was so groot na die SOS, hulle het nie geweet hoe hulle daar gaan uitkom nie. Nou 'n paar dinge gebeur toe. Daar's toe 4 ouens wat volunteer. Daar's 4 ouens wat sê, ons sal gaan. Met hierdie woord het ek vir jou sê, ek's in, ons sal dit doen. Dit lyk asof dit glad nie gaan kan werk nie. Hulle boot is 46 voet lang, hy het 150 perekrag enginekie op. Nou, vir die van julle wat die see verstaan, 150 perekrag op 'n 46 voeter is baie klein. Daar's nie baie krag nie, veral op 60 voet golwe. Dis in die middel van die nag, maar hierdie 4 ouens, en ek gaan hulle name vir jou lees, Cox Weber, Owen Mask, Andrew Fitzgerald en Richard Livesley. Hierdie 4 ouens sê, yes, ons sal gaan, ek's in, ons sal iets gaan doen, ons sal na hierdie boot toe gaan, ons sal hierdie 32 mense probeer red. Maar voor hulle gaan, was die realiteit van hulle reddingstuig klaar teen hulle. Hulle reddingstuig was net gemaak om 12 mense te dra, en hulle was alreeds 4. So met daai in die agtergrond, hulle is die enigste boot wat daar kan uitkom, het hulle gegaan. Hulle gaan toe en in hierdie storm, word hulle boot so baie rondgegooi en hulle kry so verskriklik swaar, die glas van die canopy breek, die kompas word uitgeruk, soos wat die boot rondgegooi word, en daar is regtig chaos en die ligte gaan uit. So as jy die story gaan lees, dan sê hierdie kaptein, Cox Weber, hy vertel en hy sê, hulle het hierdie golwe, hierdie massas, hulle het nie die wit skuim sien aankom, om te weet dat dit die volgende golf is, in die nag. Dit was hoe, ek dink dit moes iets vrees aan jou hand gewees. Die story vertel, hulle het die liedjie Rock of Ages gesing, net om hulle self deur die vrees te kry, van hoe bang hulle was om by hierdie boot uit te kom. Hulle het geen kompas nie, hulle het geen beligting nie, hulle canopy is opgebreek, hulle is nat en koud, en het is in die winter, dit is nie die ideale toestande om 'n redding te probeer doen nie. Maar hier gaan hulle. Hulle kom toe by die SS Pendleton, uit in die helfte gebreek en hier lê hy besig om te sink. Na hulle die eerste paar mense aan boord gehad het, na hulle die paar mense aan boord gekry het, begin hierdie bootjie baie swaar beweeg en hy begin laag sit in die water. Onthou, want hy kan net 12 mense dra, daar's 32 mense op die SS Pendleton. Wat doen ons?
Wat gaan ons doen? Kaptein Webber sê toe vir sy man, sê vir sy bemanning, as ons nou moet terug aan land toe gaan, dit het ons ure gevat om hier te kom, die tyd wat ons terugkom gaan hierdie boot gesink het, en hierdie ander mense wat op die boot is, gaan sterf. En hy maak die stelling, ons gaan allemaal of saam leef, of ons gaan allemaal saam sterf. Ek kry net hoendervleis deur aan die hande ding, ons gaan allemaal saam leef, of ons gaan allemaal saam sterf. Hulle toe besluit, hulle gaan allemaal vat. En soos wat die golwe hulle heen en weer slaan teen die SS Pendleton, laai hulle een na die ander mense in die boot. Die ouens spring af, hulle is desperaat, val in die water, dan word hulle uitgevis, kom in die kant, en hierdie boot sit baie, baie laag in die water. Die 32ste man sterf ongelukkig. 31 mense word daai aand gered, maar die 32ste man sterf. Wie was hy? Sy naam was George Myers, en hy was die kok. My story gaan nie oor Captain Webber en sy drie vrywilligers nie. My story gaan oor George Myers. Dis waar my story gaan. Jy sien die realiteit is, George Myers was 'n kok. Iemand eintlik onbelangrik op 'n boot. Vir baie mense dalk 'n naamlose individu. Hy wag tot heel laaste, die story vertel, hy het bo in die leer gestaan en almal afgehelp, afhelp sak tot in die water of tot in die boot sodat hulle gered kan word. Hy wag tot heel laaste om gered te word. En toe hy eintlik die noodgedwonge sprong maak, toe val hy tussen die SS Pendleton en hierdie kuswagboot en hy word pap gedruk en hy sterf. Toe hulle by die hawe aankom terug met 31 mense wat lewendig is, kan ek my net indink dat die families wat gewag het op die kant gewag het en daar is een gesin wat nie hulle pa gesien het nie. Hulle was so dankbaar, die kuswag was so trots op sy mense wat sê dat hulle het geen ag geslaan op hulle eie lewens, hierdie vier vrywilligers, deur hierdie 32 mense te probeer het nie. Hulle het die hoogste eer gekry wat die vloot kon gee. Maar George Myers het niks gekry nie. George Myers het niks gekry en hy was eintlik die grootste held in die story. Hy was eintlik die ou wat die grootste werk daar kom doen het. As het nie vir hom was nie, sou dalk baie meer mense gesterf het. Hulle sou daai van daai grootskip of dalk hulle doodgeval het. Hy het elkeen gehelp en gewag tot onder. Wat 'n story van iemand wat gesê het, ek is in. Ek is in. Dat dis 'n wonderwerk dat daai manne kon terugkom en hierdie vier vrywilligers het 'n ongelooflike ding gedoen. Die Engels sê against all odds het hulle dit toe reg gekry, en ons het 'n fliek oor hulle story gemaak, maar dis my snaaks dat hierdie George Myers het nie regtig 'n groot story nie, sy story van sy betrokkenheid is twee sinne in die hele story van die SSS Pendleton, maar toch dink ek en ek is oortuig dat dit wat hy gedoen het 32 of 31 van die bemanningslewens sy lewens verander het. Hy sê sien, hy kon eerste afgeklim het, maar hy het besluit om in die middel van hierdie oopgeskeerde romp te bly en tussen al die gevare die mense af te sak en af te help sodat hulle eerste op daai boot van redding kan kom. Dit kos hom sy lewe en hy sterf. Jy sien, vir my en jou moet ons elke dag die besluit maak en dit waarvoor God ons geroep het, vir my en jou lewe, is ek in, is ek werklik in? Jy sien, ons kan al kyk na hierdie vier manne, Cox Webber en sy drie ander vrywilligers, hulle is regtig heroes, hulle het groot gedoen, hulle storie al klaar om daar te kom en ons terug te kyk, is hoendervleis oomblikke. Maar dan is daar ander karakters, wat dalk nie 'n hoofrol speel nie, wat dalk vir party mense as onbelangrik gesien word. Maar sonder hulle, sonder dit wat hulle doen, wil ek vir jou sê, sal hierdie 31 mense nie gered word nie, sonder die werk van wat hulle doen, wil ek vir jou sê, kan ons maar net sowel dit los. Jy sien die rol wat jy het om te speel in jou gesin, jou gemeenskap en in hierdie konteks ook die kerk, is nie onbelangrik nie. Al is dit iets baie kleins. Al is jou rol nie so op die voorgrond nie. Al is jy iemand wat net in gees en ek is betrokke, ek is ingekoop. Ek is dalk nie eers eers direk betrokke nie. Dis 'n baie belangrike rol. Al is jou rol om net vir ons te bid. Al is jou rol om te sê ek is hier as jy my nodig het. Weet jy wat, hierdie woorde ek's in. Hierdie vier ouens het dit gesê, maar in daai storm, daai kok het dit geleef, dit was sy realiteit, gesê, ek's in, ek gaan nie toelaat, dat enige van my bemanningslede, of die mens wat saam met my op hierdie boot is, gaan seerkry of gaan sterf nie, ek sal laaste in die ry gaan staan, so dat ander kan leef, en het letterlik vir hom waar geword.
Ek het jou gevra dat ons gaan uit Openbaring 7 uitlees en ek wil het vir jou lees. Openbaring 7 praat van die massas wat voor God staan en het sê, na ek al die dinge gesien het, en kyk, daar was een groot menigte, wat niemand kon tel nie, uit nasies, stammen, volke en tale, en hulle het gestaan voor die troon en voor die lam bekleed met wit kleren en met palmtakke in hulle hande. En hulle het met een groot stem geroep en gesê, huil aan onze God, wat op die troon sit en aan die lam, en al die engele wat het rondom die troon en die ouderlinge en die vier levende wezens gestaan, en hulle het voor die troon op hulle aangezig neergeval en God aanbid en gesê, amen, die lof en die heerlijkheid en die wijsheid en die danksegging en die eer en die kracht en die sterkte aan onze God tot aan alle eeuwigheid. Amen. Jy sien, ons sien in Openbaring, een klomp naamloose mense wat gesê het, ek's in, vir baie van hierdie mense, as jy die Bybel in Openbaring gaan lees, die stuk in Openbaring, is daar baie van hulle wat martelaars is. Hulle het ja gesê vir God, maar dit het hulle lewe gekos. Daar was baie mense wat gesê het, ek's in, en het alles by hulle kom vat. Jy sien, hierdie kok het gesê, ek's in, ek sal alles gee, en hy het letterlik alles gegee. Jy sien, dit het my dink aan die seentjie, wat sy vyf broodjies en sy twee visies vir Jesus bring, dis wat hy gehad het om te gee, en Jesus doen een wonderwerk met dit. Jy sien hierdie idee van ek's in, om te sê in my gemeenskap, in my gemeente, ek's in, my commitment is onwrikbaar, ek is in. Weet jy wat, jy kan net bring wat jy het, God doen een wonderwerk. Daai kok was nie opgelei in kuswag redding nie, al wat hy gesê het, ek het twee sterke hande, en ek kan mense help. Dis wat ek kan doen. En hy het gedoen, en hy het 31 mense gered. Hy was tot hulp van 31 mense, hy het geen medaille gekry nie. Jy sien, hierdie vier ouwens het een standbeeld in een monument vir opgerig. Daai kok, meneer Meyers, het niks nie. Maar toch, as hy gaan kyk wat sien, wat die sien van die menigte, wat voor God staan, hy het ja gesê, hy het gesê, ek is in. En dalk is hier die realiteit, en ek wil jou kom nooi vandag in die realiteit. Dalk soos ek jou vraag om hier onder te skryf, ek is in. Dalk is hier die realiteit wat jy vandag net weer, om kyk in ons gemeente, en dit wat vir ons voorlê, ons gaan in een seisoen in, waar ons besig is om te hervestig, waar ons trek, waar ons gaan bou. Daar is een klomp dinge wat gebeur. In een onsekerheid staan ons op die vastigheid van wie God is. Maar het is belangrijk dat elkeen van ons is. Al duisend van ons wat gesê het, New Doxa is ons huis, New Doxa is ons familie, New Doxa is ons kerk, ek is in, count me in. Daai kok het gesê, count me in. Hierdie mense wat voor die troon van God staan, sê, count me in, ek is in. Vir baie van hulle het dit hulle lewe gekos. Dit het Jesus sy lewe gekos. Om hierdie woorde te sê, ek is in, nie my wil nie, maar u wil. Dalk wil jy vandag weer, kom in jou hart, sê, hoor, ek is committed aan my gemeenskap, my geesgemeenskap, my gemeente. Jy is dalk nie nou doks, jy is dalk in ander kerk, dan wil ek jy self vir jou aanmoedig. Jy sê, maar daar waar die Heere my geplant het, daar waar die Heere my kom sit het, ek is in. My tyd, my energie, my finansies. Soos na die realiteit te kyk, dit gaan ooral swaar met gemeentes. Ons is dankbaar in ons gemeente, vir elkeen wat met een oop hart en een oop hand leef. Vir ons is dit so belangrik om te verstaan dat vrygewigheid is 'n waarde in ons gemeente. Ons gee omdat ons God eer, ons gee omdat ons God lief het, en ons gee omdat ons God vertrou. En dalk het jy nog nooit daai besluit gemaak om ook jou hand oop te maak, en ek wil jou aanmoedig om dit te doen. Daar is soveel seën in dit, om jou hand oop te maak, en sê, dit wat ek het, soos daai seentjie, ek gaan dit gee, ek is in. Dalk moet jy vandag vir jouself sê, ek kan dalk nie 'n dominante of 'n groot rol speel soos Cox Weber, die kaptein nie. Maar ek is in. Ek kan ook een kok wees, wat sê ek het hande. Ek kan mense help sak. Dalk is vandag die dag wat jy na een jaar, amper een jaar en een half van lockdown, in onsekere tyd, ons weet nie hoe lang ons gaan mag oop bly nie, gedeeltelik oop, ons is nie eens ten volle oop nie, ons weet nie. Maar weet jy wat, as elkeen van ons vandag weer in ons harte besluit, ek is in, waar ook al die Heere my sit, waar ook al die Heere my nodig het, amen, wil ek vir jou sê, gaan ons als gemeente voor en toe gaan. Die kerk sal altyd bestaan, Christus het dit beloof, maar wanneer dit kom by die dag tot dag funksionaliteit, het die Heere mense nodig, met oop harte en oop hande, wat sê, ek is in. En dalk wil dit jou commitment wees vandag, dalk moet jy ergens betrokke raak,
dalk moet jy sê, hoorie, so, waar het jy my nodig? Ons het een paar plekke, ons het een paar departementen in ons gemeente wat mense nodig het. Dalk moet jy kom sê, hoorie, waar het jy my nodig? Ek is hier, ek is in. Dalk het jy nog nooit verder eers een financiële commitment gemaakt. Dalk is vandag die dag wat jy dit moet begin. Dalk was jy langklaas by die gemeente en jy is onzeker. Ons hou by al die reels en ons draans maskers. Kom kerk toe, dit sal vir ons lekker wees om jou te sien. Maar as ek kyk na Openbaring, is daar mense wat voor ons gegaan het en dan gaan mense na ons wees, wat elke dag sê aan die koning, ek is in. En een klein seentjie het gekom, het 5 broodjies en 2 visse gebring. Sê, dis wat ek het, ek is in, dis wat ek het. Een kok het in 1952 gesê, ek het 2 sterk hande, dis wat ek kan gee. En het 31 mense sy lewens gered, as gevolg van wat hy gedoen het. Dalk net dalk, het die Here vir jou meer in stoor, en meer vir jou beplan, as wat jy kan dink. Want waarmee kan jy begin? Kerkwees is een spansport. Gemeenskap is een spansport. Ons kan dit nie alleen doen nie. Ons het mekaar nodig. Mag Vader jou seën, en mag jou realiteit in jou hart vandag wees. Ek is in. Skryf het vir ons hier onder. Ons sal graag saam met jou wil celebrate. Mag Vader jou seën, en by jou wees, in Jesus naam. Amen. Vader, dank u vir die liefde vir ons, dank u dat u saam met ons is, mag elkeen van ons wat onder die geklank van die boodskap is vandag, weer opnieuw besluit, ek is in, dit is my gemeenskap, dit is waar ek is, wat ook al die van my nodig het, hier is ek, gebruik my, ons eer hier daarvoor, in Jesus naam, amen en amen, mag Vader jou seën, ons praat weer, vrede.